Vandag sit ek saam met iemand wat regtig die Suid-Afrikaanse drag wêreld help bou het. Sy is 'n legend, 'n inspirasie vir beginner drag queens en een van die brains agter die ongelooflike Miss Gay Dynasty pageant. Berei julle voor vir too much information, passie, chaos en a whole lot of love. Angelina Monroe. Woo! Kyk hoe mooi is jy. Ag dankie, kyk hoe mooi is jy. I feel like amazing. I did it myself. Kom ons begin by die begin. En ek weet nie of hierdie 'n bietjie van 'n controversial question is nie. But how do you address a drag queen? Is it he, she, they of Elke drag queen het hulle eie ding. Ja? Ek persoonlik voel as iemand in geish is, is hulle vrou, so it's she. Dan kry jy nou weer ander queens soos Adam, wat 'n legend is ook in die South African drag community. He's always a he. Ja, so ek dink dit gaan maar van queen tot queen. Queen tot queen. Ja. Okay, wat en jy? A she. She's a she. Exactly. That's what I wanted to say. Ja, jy's Precies. baby doll, jy's baby girl. Exactly. Oh, groot baby girl, but baby girl nonetheless. Yes. Baby girl, babe. Baby Clan was built for you. Okay, how do we know each other? So ons het deur Valium ontmoet. Die legende. Die wat nou, hoe kan ek haar beskryf? Daai ene, wat sy deur haar ontmoet, deur ons liefde vir haar, deur ons support vir haar. So ons was by Valium het deelgeneem aan die Miss Pretoria Pride Miss Pageant. Pretoria Pride Pageant. En sy het tweede gekom en toe sit ek net kan, want ek was net kind of a guest, ek was genooi. En toe sit ek langs jou en jy was Beste hierdie seat in die huis. Incredible energy. Ag, dankie. Maar dis crazy, dis is so, saam met om langs iemand te sit wat kan of sport verstaan. En ek het al hierdie questions gehad oor drag en jy het hulle so geantwoord. En dit is so lekker om by 'n pageant te sit en actually vir iemand langs jou te kan questions vra. Maar hoorie, maar jy was ook 'n bitch oor die meeste van die tyd. Well, if you do not fit the brief, then what the are you doing there? You don't fit the brief. Dis so mooi. Party mense verstaan nog nie heeltemal wat drag is nie. Asseblief verduidelik vir my, wat is drag in Afrikaans? Okay, so. Lang storie kort. Drag is wat ook al jy dit wil maak. Maar die main ding is iemand wat aantrek in 'n way wat dalk hulle self of hulle alter ego accentuate tot die duisendste mag toe. So ons vat vroulikheid en ons bou dit tot en met Hollywood standards. En dan sit ons nog 'n bietjie ekstra by. Dis drag. Jy wil altyd daar iets ekstra hê. Ja, dis wat drag is vir my persoonlik. Dis beautiful. Taking it to the next level. En is so glam. Dis die ding en dis baie harde werk. Maar ons sal nog daarby uitkom. Wat is drag? Wat noem ons dit in Afrikaans? Dis die ste naam in geskiedenis. Asseblief sê vir. Maar 'n drag queen in Afrikaans is 'n fopdosser. 'n Fopdosser. Is dit nie pragtig nie? Stunning. Ek is stunning. Ek weet nie hoe het opgekom met dit nie, maar Ek is ek all the more power to them. I think it's so mooi. Okay, so jy het nou net maar gesê terwyl ons voor die kamera aan was. Jy was op 'n reality TV show, 'n drag reality TV show. Die eerste drag reality show in Suid-Afrika. Betty Bangles en die Dossers. Dit het in 2017 plaasgevind. Ons was op Via. Dit was een van die beste ondervindings van my lewe gewees. Ek het so baie geleer, so baie amazing mense ontmoet, die industrie geleer ken, behind the scenes leer ken, geleer wat actually in 'n drag show agter soos backstage aangaan en soos wat dit vat om 'n volle soos 'n volledige drag queen te wees. Ons mentor daar was Betty Bangles. Sy is 'n legend in die community. Sy is nou ongelukkig in Australië. Maar alles wat sy geleer het in haar hele karier, het sy ons geleer. En dit is ietsie wat ek vir niks in die wêreld sal ruil nie. Dit was regtig 'n belewenis geweest, ja. So jy was 'n contestant. Ja, daar was drie van ons geweest. Dit was ek, die bekende Riri Rouge, en dan Jaculani of in Engels Ejaculation, dit was haar naam. Ek is ernstig, jy kan dit gaan kyk. Die show is op YouTube. Okay, Ja, so dit was ons drie en sy het ons drie onder haar vlerk geneem en die ins en outs gewys van drag. Ja, Fuck, dis cool. dit was So hoeveel episodes was dit? 7. Ja. Crazy. Ja. En seasons? Dit is net die een, ongelukkig. Een. Ja. So why did it end? So het maar net. Okay, whatever. Ja, fabulous. Hoe oud was jy toe? 2017. Okay, we're not allowed to ask this question. Selfde ouderdom as ek nou is, 21. 21. Ek ook. Ek ook. Okay, ek is obsessed met drag, né? Nee? Ek support hierdie community full out. Nee, doen. Die kuns wat agter dit gaan en die tyd, geld, passion, die, ek weet nie, die humor, die confidence. It's everything that I kind of want to be as well. Want ek dink vir my ook as 'n mens is I also put on the makeup and I also do the whole freaking fabulously full, want ek voel altyd meer gemaklik the more, ek weet nie, glam daar is nie. Dis jou You armor. know? Maar jy kan saamstem met dit. Dit is jou armor. So voel jy Angelina? Angelina, wat is jou regte naam? Johan. Maar Johan Kemannetjie. Wat is die verskil tussen Johan en Angelina? Ooh, dag en nag. Kyk, Dag en nag. So Johan is 'n baie plain, baie rustige. Ek hou van my horror movies, ek hou van by die huis wees, ek's 'n homebody as ek nie Angelina is nie. Ek is ook 'n beer as ek nie in al hierdie is nie. Angelina is letterlik total opposite van alles wat Johan is. Soos in elke liewe opsig, sy het hare, ek het nie. Sy het curves, ek het nie. Ek het net rond. So ja, sy's letterlik alles wat ek nie is nie. Ja. Wanneer het jy begin drag doen? So ek was 'n opregte baby queen. Ek het begin op 15. Ja. Ek word hierdie jaar 35. Ja. So I'm going for 20 years. Jy het begin op 15. Op 15, ja. Alright, in jou familie het dit support? Surprisingly baie goed. Is dit? Ja, baie baie goed. My ma was 'n bietjie iffy oor dit in die begin. Maar sy het baie vinnig agtergekom hoekom ek dit doen en baie vinnig die humor in dit gesien. Stunning. Ja. Toe sy my vra die eendag hoekom doen ek dit en ek sê vir haar, ek doen hierdie om mense te maak lag. As ek persoon of as ek een persoon per dag maak lag, is my werk gedoen. En die dag toe ek dit vir haar sê, sê sy ook, "My kind, I support you." Dis incredible. Okay. Dankie, Mam. Ek hoop jy Baie kyk. dankie, mamma. Ek sal love om jou ouers ontmoet eendag. Was Ek en my ma is baie dieselfde. Is Ja, dit? ja. Ek en my ma is letterlik two in one. So two peas in a pod. Ek dink dis die gesegde, ja. En jou dad? My pa's 'n baie tradisionele Afrikaanse oomie, maar hy het 'n hart van goud. Oh. Ja. Jy sou nooit dink dat daai man so groot supporter en liefhebber en ondersteuner vir die community overall is nie. Ja. Dis so mooi. Ja, ek is Hy baie kyk gelukkig. rugby en dan kyk hy drag. Very that. I love it. That is my type of people. Very that. Ja, my pa kan leer van jou pa. Hoorie, ek dink glam time om met sy make-up aan te sit is baie therapeutic. Oef, verskriklik. Verskriklik baie. Vertel my kind of hoe lank dit vat vir jou om te gaan van Johan na Angelina. Okay, so kom ek sê vir jou so. Ek kan 'n gesig doen in 'n halfuur Halfuur. as ek moet. Holy flip. Maar as ek nou regtig my tyd vat soos ek vandag gevat het, 2 ure en dan sal ek sit, dan begin ek met my oë, vat 'n sigaretjie, gaan rook, ag, drink 'n wyntjie. Ek rook nie wyn nie, ek drink wyn. Of ek drink koffie, wat hierdie koffie, by the way, is fantasties. Africa Black. That's it. Doen julle self guns en kry dit, is amazing. Voor ons terugduik in die chaos, net 'n vinnige shout-out aan Africa Black, die offisiële koffiesponsor van Baby Clown. As jy nie Africa Black ken nie, you are missing out on the ultimate coffee experience. Hulle maak nie net koffie nie, hulle create it. Africa Black roast hulle eie blends en single origin coffees en supply almal van boutique cafes tot groot corporates. Hulle doen selfs private label roasts. Hulle coffee shop is in North Riding, Joburg. As jy nog altyd gedroom het van jou eie koffiebrand maak, dis die mense wat jy moet bel. Hulle run ook 'n baie lekker barista training school. gebaseer op World Barista Championship standards. So of jy net begin of daai perfekte cappuccino jaag, Africa Black leer jou die kuns en die science agter elke espresso shot. Shout out aan Africa Black, roasted with passion, brewed with precision, served with love. Want honestly, hierdie podcast run op hulle koffie. Go check hulle website of vind hulle op socials. Ja, so as ek nou op my tyd gaan, dan so 2 ure, 3 ure. Ek het dit al gedruk tot 4 ure, maar dan na rukkie dan begin dit bietjie kakkerig lyk. Want dan lyk alles 'n bietjie te poeierig. Dan ja, jy weet mos hoe gaan dit. Ek kan relate. Die oomblik as ek te lank make-up begin doen, dan begin Dan dit begin net jy bietjie te kak veel. aanjaag. Dan raak jy kan ja, dis skielik is hierdie ding hier, daai ding hier. Dis hoekom gewoonlik as ek so klaar maak, dan ek hou daarvan om 'n skedule te hê. Want ek weet as ek 'n skedule het, dan hou ek, okay, ek het 2 ure, ek gee myself 2 ure. As ek verby daai 2 ure gaan, dan begin ek, okay, kom ons sit 'n bietjie glitter. Ag, kom ons sit nog 'n bietjie swart en dan val die swart en dan kom ons doen hierdie ook. Werk nie. Jy hou by jou skedule en jy kry klaar. Dis freaking beautiful. Ek sê 100% so. Ek is ook, ja, kyk, ek doen ook my make-up, ek doen dit al lank tyd, maar Stunning. ek het al baie geleer deur make-up artists en drag queens. Maar ja, ek dink hulle sin vat net baie, maar soos ek gesê het, die tyd wat mens in dit sit, dis baie keer vir my lekkerder om net te sit en my make-up te doen as die actual party waarna toe ek gaan. Dis die ding. Want dis 'n tydjie wat jy kan have a hele conversation with yourself het, you know? Very that. And you kind of just building, ek weet nie, ja, ek vir my ek bou salon, ja, in daai tydjie. Maar ek kan nie dronk make-up doen nie. Maar sê jy is 'n drag queen at heart. Ek is eintlik 'n drag. Jy is so 'n drag queen at heart. Maar dis waar jy bou jou karakter as jy dit doen. Dis absoluut waar wat jy daar gesê het. So mense sien net die final look op stage. Maar hulle sien nie eintlik die cash wat in dit gaan om drag te doen nie. Dis duur. How do you afford this? Hoe Vra my, ek wil ook weet. Wigs, dis hare, dis make-up, dis shoes, dis nails. Soos even as 'n meisie, nee, is dit, ek weet hoe duur dit is to keep this up. How are the girls managing paying for all of this? Daai is 'n baie goeie vraag, want ek dink helfte van ons weet nie eers hoe ons dit doen nie. But we do it. Soos met my persoonlik, ek het omtrent 70 wigs. 70 wigs. Ja, dis hoekom ek sê wanneer ek my kas gaan uitsort, sou ek vir jou 'n paar stuur. Hulle hier hang. Nee, soos letterlik, jy weet daai ou tydse kaste wat die rakke bo het. Nou my hele deel daarbo is net vol wigs. Ja. Dis is Moira. Wat is haar show? Exactly. Dis ek's baie very Moira coded. Is so elke van hulle het 'n naam. Ja, actually. So wat is Hierdie jou is Trudy. favorite? Trudy. Weet nie goeie name nie, maar het naam. Trudy die wig. Ja. En jou tweede favorite wig? So die quintessential Angelina is my platinum blondes. Ja. So as jy wil weet wat Angelina is, platinum blonde. That is me. Ja. En dan as ek 'n bietjie mefvol, dan gaan ek na my character wigs. Dis die Tannie Stinny wigs en dit is net om myself te entertain. Jy weet daai grys wigs wat jy kry by die ou tannie winkels en goeders, ek het 'n hele paar van hulle ook. En ek sit hulle aan as ek sad is, van dan is ek dadelik happy. Love Tannie Stinny Stinny wig. Ja, Tannie Stinny. Dis amazing. Okay, so maar jy het dan obviously a day job. Ja. What do you do? So ek is actually 'n accountant by trade. Ja, Mic drop. Regtig? Hey, dit maak vir my glad nie sens. Jy sal verbaas wees hoe baie van ons is actually accountants. Ja. Ek het uitgevind dat moffies en drag queens is baie lief vir geld. Ja, hulle is. Crazy, maar Dit is mal. So okay, so jy werk obviously dan vir 'n company, is nie belangrik wie dit is nie, wat ook al. So do you actually like working with numbers? Are you actually quite Lewe vir dit. Ek weet nie of ek ADHD of wat het nie, maar die nommers kalmeer my. Ja. Sure? Ek raak baie rustig as ek baie nommers sien, ek weet nie hoekom nie. Oh, dis is my worst nightmare, honestly. Ons weet wat my meer kalmeer nie. Dan het jy geswat? Ja. Okay, wat het jy geswat? Accounting? Accounting. Ja. Ek is nou besig om verder te swat, om verder te gaan. Ja. Ja. Waar het jy geswat? Deur ICB. Ja. Ek weet nie wat dit is nie, maar ek Dis dink die International Something Something College. Sure. Ja. Dis vir jou later mes. Maar dit is waar, soos dit voel asof die guys altyd nogal baie soos cash het, maar ek dink is omdat julle nooit kinders university gaan en ek meestal van hulle. Maar my tubes is tight, so I'm good. It Wil nie kiddie hê Nee, nie. Is Een van my is erg genoeg. Ja. Nee. Ek weet ook nie heeltemal wat ek wil doen. Ek wil drie Chinese kindertjies aanneem. Because Wouter en Werner. Andersins ja, I'm messing up this body Nee, just daar's yet. een kind in my lewe wat ek het en dis my sussie se babatjie. En hy is my lewe. Ek sal doodmaak vir daai kind. So ja. Verder is dit meh, Jy's kan baie regtig- family oriented. Ek is baie lief vir my familie. Ja, jy's mom, drag mom ook. Ek is ja, vir my regte familie en my drag familie, ja. Ek sal doodmaak vir almal van hulle. Dis so mooi. Hoe was dit om groot te word as 'n gay kid in 'n baie konservatiewe wêreld, want van Pretoria? So vertel my van jou as 'n kid. Okay. So dit was nie die maklikste ding nie. Van die familie was glad nie supportive nie. Ek praat glad nie meer met hulle nie. Good for Soos het hulle afgesny soos 'n voorvel. Mis niks nie. Maar ek het net op 'n punt gekom waar ek besef het as jy my nie kan aanvaar en lief kan hê vir wie ek is nie, then I do not need you in my life. Ek het dit ongelukkig baie later in my lewe gedoen. As ek toe geweet het wat ek nou weet, sou ek dit baie vroeër gedoen het. Maar die familie wat ek nou het, is daar en hulle is lief vir my en dis al wat ek nodig het. Al wat jy nodig het. Ja. Ek het 'n familie wat ek afskryf het. Ek het nie deur dieselfde ding gaan as jy eers ever nie. Maar daar jy hoef nie met jou hele familie te deel nie. Nee, dit is so en ek hoop hulle kyk hier en as julle dit kyk, ek hoop julle weet wat julle uitmis. Ja. En hulle It's your loss. Ja, en Angelina gaan nog een van die rykste mense ever wees ever. Julle mis hele uit, babe. Yes, hoping. Hoorie, dankie dat jy daar geantwoord het. Baie That was dankie. beautiful. So, ek het nou klaar gecover jy is van Pretoria. Nee, ek is actually van Springs af. Regtig? Ja. Okay. So wanneer het jy Pretoria toe getrek? Ek het nie Pretoria toe getrek nie. Ek travel back and forth. Ja. Interesting. So jou, Baie drag love. jou familie is nog daar? Ja. Okay. Ja, almal is basies daai kant ag, Springs en Heidelberg. Alright. Ja, En jy kom nooit Joburg toe nie. Bitter min. Ek sal so China Mall toe kom, want hulle het partykeer Love specials. China Mall. I love China Mall. Een drag queen secret, China Mall. I know that too. Dis die ding. Ek koop al my fake hare daar. En my boyfriend love it ook. Hoorie, dit is so great. So wag, het jou familie, ja, okay, laat ek net 'n bietjie aanbeweeg hierso. Iets wat my opgeval het, is hoe sterk en caring die gay community is. Daar's baie care en julle is baie uplifting met mekaar. Ek is jaloers op. Ek is baie, of nie jaloers nie, wat ek bedoel is soos ek is 'n girltjie, gaan nooit regtig, ek gaan nooit kan deel wees van daai community en I completely respect that, maar ek kyk vir julle met soveel love, want ek het byvoorbeeld nou nie, jy weet, 'n community wat ek deel is van nie. Ek het net soos lady girlfriend. Maar daar is liefde. Ek weet ons ook beef met baie van hulle. Maar ja, voel jy dat jy nog altyd half gesupport is deur jou eie community of Okay, tell me so about that? Ja en nee. Daar is pockets in die community wat ongelukkig net nooit sal klik met die res nie. Hulle voel hulle is superior en let them. Jy weet, die van ons wat mekaar ondersteun en liefhet en as 'n family saam staan, we've got each other. Like no matter what. Family is family. En jy wat sê jy sal nooit deel wees van dit nie, jy is klaar deel van die Ja, family. ek is Girl. eintlik, ek gaan soms so tussen hulle en ek wil net iemand met my vashou daar binne, want ek love Jy is julle so definitief baie. deel van die family. Dit is so lekker. So ja. Ja, en ek dink sien dit, jy weet maar in enige community moes daar mense wie dink hulle is beter as jy. Maar imagine having that life. Soos mense wat rondloop en dink hulle is beter as jy is regtig actually really very can't relate. broken. Ja. So we don't need that Nee. at all. En ek voel nooit, ek het nie regtig soos daai jealousy ding met my eie tipe vrouens nie. Soos ek love my lewe. Ek love wie ek is. Ja, en ek wouldn't change it for anyone. Ek wil jou 'n vraagie vra. Go for it. As jy jouself make-up, make-up jy jou vir die mense om jou of make-up jy jouself vir jouself? Vir myself. Dankie tog. Ek doen. Ek make-up myself met myself in spieëls om goed te kyk. Exactly. Ek ook. En ek loop heeldag rond en kyk vir Dis myself. letterlik van Maar mens moet, hoekom? Exactly. En as iemand comment op my make-up, I don't care. So ja, kyk, iemand het al een keer of twee keer van gesê dat die nekkie en die klere en iets is dit, maar it's not gonna kill my whole day. You As hulle so naby kyk, dan het hulle issues. Want jy is nie veronderstel om so naby en so lank te kyk nie. Spitting facts, babe. Hoekom kyk jy so lank? Exactly. Is jy obsessed? Ja. Versigtig, ek's nog steeds giftig. Jy is een van die organiseerders van Miss Gay Dynasty. Yes. Okay, so ek is 'n judge vir Miss Gay Dynasty. Maar ek wou het doen. Toe jy vir my sê daar's 'n opportunity, ek sê asseblief, asseblief, asseblief vir my. So dit was nie net soos So bly. dit was regtig opgelyn en jy het my regtig gehelp om daar uitkom. Maar dankie. Vertel my van dit, want I got questions. Okay, so die myn rede vir dit was ons wou ietsie gehad het wat die community uplift. Daar's baie bully in die community, soos insider bully. Ons wou daai gebreek het. Daar's so baie gender-based violence teenoor julle en teenoor ons. Ons wil daarteen fight. En as daar nie 'n platform is nie, kan jy nie daarteenoor fight nie. En ons voel even met ons pageants, ja, dit is ons eerste jaar. Ja, daar is hiccups, but we are starting something. We are starting a movement. En dit is hoekom ons dit doen. Ons wil daai stigma breek. Ons wil die boelie stop. Ons wil die gender-based violence stop. So dit is waarvoor Miss Gay Dynasty staan. Ja. Amazing, what a beautiful antwoord. Waar. So Miss Gay Dynasty is vir die beginner drag queens, né? Of is dit girls wat al klaar deelgeneem So het? hier's wat ons anders te maak. Ons het beginner queens. Wel, kom ons sê altens less experienced queens. En dan het ons experienced queens wat act as mentors vir die less experienced. So die mentors is die queen consulates. Ons vat hulle as Queen Elizabeth. En dan die ander sê ons is Prinses Diana of Prinses Kate. Oh, Diana. Ja, so sy leer die jonger garde om te show hoe om met mense te werk, hoe om charity te doen, al daai dinge. Dit is wat ons pageant 'n bietjie anders te maak. Dis regtig community based. Dit En is jy wat ons hulle wil nie doen. een van hulle voel alleen nie. Exactly. En dis scary. Dis flippend scary. Dit is. En ek kan sien, want ek was by die meet and greet en ek het gesien, jy weet, almal staan so half regop en almal is so half kalm. Hier kom ek, yeah, living. En jy ook, yes, is yeah. O, ek het comments gekry oor dit. Maar ek love it. Jy moet jouself wees. Jy kan nie help om nie jouself te wees. Ek ook nie partykeer. Maar ek het gesien hulle was regtig kind of nervous, but they gonna break that, want hulle het mentors. So neem die mentors ook deel. Ja. Okay, so Hulle neem deel vir hulle eie titel. O, reg, So daar's twee titels om te wen op die aand. Okay. Ja. Vrou, yes, maar daar's baie vir my om te doen. Okay, so hoe judge ek nou hierdie show? Maar gee dit, I want to know, do I judge on what you're wearing or on your personality of oor hoekom kan ek nie net die enetjie kies wat lekker jammerste kry nie? Nee. Okay, so daar is actually 'n kategorie vir al daai goeters. Ons wil net hê ons judges moet uit die hart uit judge. As jy voel dat Sunny dit doen vir jou, dan stem jy vir Sunny. As jy voel Diana fucking doen iets vir jou, dan stem jy vir Diana. Ons wil net seker maak dat ons girls kry hulle message across. Soos jy het gesien, daar's 'n klomp video's uitgestuur nou onlangs wat elkeen hulle storie vertel hoekom hulle dit doen, hoekom hulle drag doen, wat hulle inspire het. En ons het besluit om daai nie net vir die judges te sien, ons wil dit uitstuur aan die publiek. Publiek, ja. Dat almal actually kan sien waaroor hierdie ding gaan. So ja, Ek gaan 'n paar van daai videoetjies hier by uit, né? Dit is stunning Wil video's. doen. Ja. Daar's ene spesifiek wat my maak huil het soos 'n babietjie. 6 uur die oggend terwyl ek besig is om werk reg te maak vir die werk, staan ek en pis soos 'n babietjie. Gelukkig het ek nie mascara aangehad nie. Dis amazing. Ja. Okay, so ja, I'll take that. I will judge. Ek kan dit nie help nie. I will always judge out the heart. Ek doen. Ek kan nie net gaan vir die mooiste enetjie nie en ek weet Ja, maar dan sou ek partykeer gewen werk dit exactly. I love it. I love it. Honesty is everything. Is Miss Gay Dynasty die eerste of een van die eerste pageants wat jy help organise het? Ja. Ek het al in baie pageants deelgeneem en ek het besef dat I don't like the competing part. Soos elke keer wat ek compete het, het ek girls gehelp. Is dit? En soos mamma beer. En toe sê ek net vir eendag, Toe ek en B gesels het, dis een van die ander organisers. Toe sê dit net soos van, weet jy wat, sy wil hierdie al jare doen, ek wil hierdie al jare doen, let's just fucking do it. Baie groot fout. Because let me tell you, it's not easy to run a pageant. Maar anyway, toe is ons net van, weet jy wat, ons gaan dit doen. Let's see how it goes. As die eerste jaar 'n sukses is, gaan ons aan. If it flops, we tried. So ja, dit is die eerste keer wat ek so ietsie aanpak. Ek is bly dat ek dit gedoen het en ek hoop vir die beste. I am cautiously optimistic. 100%. And you got to try new things. Dis die waarheid. Jy Ja, maar kan het is nie ook jy bou besigheid op die Dis einde die van die ding. dag. Ja. En starting a business is scary, maar jy own it. Dis joune. Dis wat die lekkerste part is. Nobody can take this away from you. No matter what happens. Net soos ek en Baby Clown, dis die ding. Maar jy kry ten minste sponsorships, né? Ons werk daaraan. Dis moeilik. Mense Dis baie wil nie, en ek wil nou nie almal onder dieselfde kam skeer nie, maar mense wil nie LGBT goeder sponsor nie. Which is very sad, want ons is soos die beste advertisers. Soos ons love social media. Ons is altyd op dit. Ons kan jou so goed bemark. Ja, en julle wil die content maak. Exactly. Ons love 'n kamera. Hallo. Maar die fun ding in hierdie community is my hele Instagram is net julle. So ek love it. Ek is so involved. Ek kan nie help om te weet presies wat met jou nou aangaan elke fucking dag nie. Ja, maar die honesty is belangrik, maar baie min mense is so. Is baie real online en die drag queens is. Dis die ding. Ons is konstant daar. Ja. So if you want real, go follow the real people. Dis incredible. Dink jy jy gaan enige cash hier uitmaak? So die ding is, ons is 'n NPC, né? Nee? So Vir wat staan dit? Net vir 'n die clown? non-profit company. Okay. So alle geld wat ons maak, word teruggestoot in die community en in ons charities in. Ja. So as ons 100 000 rand maak, dit wat oorbly aan die einde van die dag word net so teruggestoot in community outreach, in charity work, al daai dinge. Niks bly by ons nie. Dit gaan alles letterlik net so terug. Dit was die ding, ons wou nie geld gemaak het hier uit nie. Dit is nie waaroor dit gaan nie. Ons wil die community bou. Ons wil mense help. Dit is waarvoor ons staan. As ek wou geld gemaak het, het ek 'n hele ander besigheid begin. So, ja. Ag, jy sal ook. Jy sal nog. But look at you, huh? Doing such a big job op die einde van die dag kind of for free takes a big person. And it's true, jy moet met 'n baie groot hart. Okay. Sorry, ek het dit nou net so bedoel. Well, facts are facts. Oh my God. All right, waar is ek nou? Die pageant. Yes. Okay, so hoeveel contestants is daar? Daar's baie. Daar's 'n hele paar. Daar's baie. Daar's meer as 20. Ja. Okay, so dis Ek kan nie nou vir jou regtig- presiese nommers gee nie. Dis fine. Wat is die groot drag show? Okay, RuPaul's Drag Race. Ja. So RuPaul's Drag Race kom Suid-Afrika toe, né? Hopelik ja. Dis nie confirm nie. Dit was, en toe hoor ons hy niks verder nie. O, dis 'n bummer. So ons weet nie. Ons almal hoop daarvan. Ons almal sluit ons tande. Ja. Okay, maar ek weet jy wil nou nie meer compete nie, maar if that Vir dit sal ek show compete. comes, jy beter probeer om daar te Obviously. wees. Dink jy ek gaan die kans opgee om so groot program te No fucking ways. Ek staan. Dis nie eintlik Ru wat kom en 'n judge nie. Dit is al 'n Suid-Afrikaanse drag tipe ja, ding wees. Ek dink jy sal dit nail. Ek ook, actually. En die exposure wat 'n mens daai kan kry, meisie. Ek sal dit nooit ooit skip nie. Ja. En ek sê dit baie, soos mense wat TV wil doen, go for reality TV. Like, maar jy moet die balls hê en die guts hê en al tipe goed, want jy gaan huil en jy gaan baie van jouself wys en daar gaan goeters uitkom wat nie eintlik gebeur het nie, maar dis worth it. En Ek jy was leer. baie gelukkig met my run op reality TV. Ek het 'n baie mooi edit gekry, Beautiful. which I love. Gideon, dankie as jy kyk. Hy het my so mooi geëdit. Ek weet ek was party daar 'n totale bitch op stel gewees, maar hy het my baie mooi geëdit. Betty Bangles en ja. Dosse. Link below. Link below. Ek moet dit kyk. Ek kan nie Jy wag moet. nie. Okay, so kom ons gaan gou-gou terug na ek wat die judges. Yes. So wat? Hulle gaan speech, gaan hulle dans? So okay, die hele run van die kompetisie gaan wees. Hulle doen eers 'n swimwear, my idea, want ek wil nie hê ons girls moet daar staan en praat in hulle swimwear nie. Because that's the most nerve-wracking part of it all. Jy self daardeur, jy weet hoe dit voel. Ja, so lekker. So kry dit oor en verby, dis klaar, it's done. So dan gaan hulle 'n cocktail wear hê na 'n performance. Oh, we love a cocktail. Dit's waar hulle Q&A's gaan doen. Dan gaan daar 'n elimination wees. Dan gaan die top 5 gaan hulle hulle final questions and answers doen in hulle aandrokke. Ja. Okay. Yes. En aandrokke, die rokke wat soos, maak hulle hulle eie klere? Van hulle doen actually. Ons het 'n amazing queen in die kompetisie wat haar eie klere maak. Soos regtig, as ek sê amazing, soos Hollywood level costumes. Ja, sy is fantasties. Ja. Ek love dit. Ja, sy is baie talentvol. Maar mens kan dit ook nie expect van almal om hulle eie goeders te maak nie. Maar daar ietsie tel vir my daar, like how much effort went into that thing. Dis die Op ding, die eind ja. van die dag. Ja, ek love fashion. Ek doen Same. en julle bring it big time. Maar ek dink ook die swimwear is nog altyd so hectic. Nee, Hoe dis ook- kan julle soos dit aan mekaar die doen? eerste keer toe ek my heel eerste pageant gedoen het, ek moes daar uitstap in swimwear. Salonia. As ek vir jou sê, ek het gebewe soos Bambi toe sy net gebore is. Ek kon nie. Ek het 'n one piece gedra, pragtige so swimsuit. Dit was baie Marilyn Monroe inspired. Soos 'n one piece. Maar as ek vir jou sê, ek was so nervous. Ek het skaars my vrae geantwoord. Ek het letterlik uitgeloop, omgedraai, gegaan. Ek kon dit nie gedoen het nie. Dis Dis horrific. baie, baie, baie nerve-wracking. Dit is scary, want jy supposed to net jouself nie, dis jou hele lyf en wat met al julle ander goeders kom. Ja, julle moet goedjies in plekkies sit wat jy nie weet waar. Al ons ander goedjies. Ons ietsie met aanpas. Ons sal nou-nou vir daai question kom as jy braaf genoeg is. As jy een wens kon maak vir die LGBTQ+ community in Suid-Afrika, wat sou dit wees? Dat mense sal ophou om ons te haat en om ons te judge sonder om ons stories te ken. Ja. Mens moet begin luister ook. Ja. Soos my ma altyd sê, "Don't judge until you've walked a mile in their shoes." Ja, damn, en haar shoes is hoog, hoor. Oh, popular. Dis pragtig. En ek stem saam. Ja, ek dink dit almal, jy weet, dit gaan maar oor die look, jy weet, maar die storie is die belangrikste op die einde van die dag en hierdie girls gaan deur vrek baie. Hey. Beautiful, beautiful, beautiful answer. Wat is die wildste ding wat al ooit met jou gebeur het terwyl jy in drag was? Embarrassing, wild. What is the biggest flop that has ever happened? So ek het in 2018 by die Mr en Miss Pretoria Pride, my laaste keer wat ek compete het, van die stage af gebliksem voor 400 mense in my swimwear. Okay. Ja, my knie is nou nog vas. Hoe? Ek het die trappie gemis. Ja, so ons het van agter af geloop af en dan moes ons afgeloop het tussen die mense deur. Ja, ek het die eerste trappie gemis en toe is dit van, "Woep, daar gaan Angelina." Maar toe staan jy op en toe gaan jy aan. Waar ek het opgestaan en weggehop, of want ja, my een vriendin het net gesê sy het 'n stuk lap gesien en hare. Dis dit. Okay, ten minste het jou wig aangebly. Gelukkig. Dis incredible. Okay, wat is jou ultimate drag anthem? Ek moet sê, and it's going to sound corny as fuck, but "Born This Way" van Lady Gaga. Ja. Ja. Dis jou song. Dit is soos die ultimate feel good get ready song. Ja, ja. En geniet jy om te lip sync? Ek doen actually. Ek doen, ja. Ek is meer, obviously kan almal sien ek love om te praat. Ek is meer van 'n MC queen, maar as ek nou regtig die dag moet, sal ek my lip sync en goeters doen, although that is not my bread and butter. Ja. Ek is meer gemaak om die lip sync queens te introduce en goed so, ja. Kan mense jou nog hire vir as 'n MC? Ja. Fabulous. Natuurlijk, ja. Jy kan my hire vir enige iets. Jy gaan my troue MC was as ek ooit trou. Ek staan. Perfect, I would imagine. Okay. Voordat ons die Down to Clown game speel, het ek 'n baie persoonlike question. Jy hoef hom nie te antwoord nie. How do you tuck? Hoe? So net vir die kykers, nee, verduidelik jy nou eers vir hulle wat tuck is en dan kan ons verder van daar af aan beweeg. Okay, so tucking, ek gaan hier in Engels sê, is putting away all the goodies. En dis baie seer. Soos dit is baie seer vir alles jy moet sit. Is die ongemaklikste ding wat jy, wees dankbaar jy is 'n vrou. Hoorie, So, Wees dankbaar jy is 'n vrou, want dit is die ongemaklikste ding wat jy in jou lewe ooit gaan kan doen. Om die hele aand te sit met goeders wat daar weggesteek is wat nie daar moet wees nie, it's not fun. So die hele Alles is weg. Alles is, en as jy skeef gaan sit, trust me, you feel it. Crazy. En sê so maar jy kan dan nie piepie vir res van die aand nie, nee. Hang af hoe jy tuck. Daar's van die queens wat tape, wat ek dink hulle is insane. Dan is daar queens soos ek wat baie stywe undergarments aantrek. Jy kan dalk nog gaan pee, hang af hoe die garment werk. En dan kry jy queens wat net 'n fok voel en net 'n puffy dress aantrek en Ek sien. ja. Ja, jy hoef dit nie altyd te doen nie. Dit Ek wil een van daai queens word. Ja. Dis die ding, jy hoef dit nie altyd te doen nie, maar ek was nog altyd soos ek het, maar ja. Dis Taping insane. it. Dis insane. Crazy sauce. Ek dink is fabulous. Okay, ons gaan nou 'n game speel. Yes. Die game se naam is Down to Clown. Okay. Ek gaan vir jou 'n baie glitter handsakkie aangee. Ooh, dit pas by my outfit, ek gaan vir ons steel. So hier binne is daar 'n klomp questions. Helfte van hulle is super vanilla en dan helfte van hulle is bietjie meer sexy, wild, awkward. Maar die hele ding is, ek vra nie eintlik vir jou die question nie. Die sakkie vra vir jou die question. So jy gaan 3 trek en dan gaan jy twee antwoord. Jy kan een uitgooi. So jy is nie onder pressure om iets te antwoord wat jy nie wil nie. Okay. As jy wil vyf trek, okay. As julle almal wil antwoord, kan jy dit ook doen. So ja, go for it. Ek wil hulle net so 'n bietjie. Ag, wat jy kry jy nou 'n boring Jy het question? gesê 3, nee. Ja. En ek kan kies wat se twee om te antwoord. Jy kan, ja. En dan gaan jy vir my aangee as jy Okay, so ek gaan nie hierdie ene antwoord nie because I cannot answer that Okay, one. that's fine. Okay. Maar ja, alright. Okay, so my Ek eerste check. vraagie is: older ladies and gents, ja of nee? Always ja. Love it, daddy. Beautiful. Ja. Amazing. What really turns you on? Let op. Ek is mal oor 'n harige man. Soos dit is my ultimate favorite ding. Ek is mal oor 'n lang man. As jy lank en harig is, en ek praat van lengte, as jy dalk lank en harig is, great. Maar ja, hare en lengte, ek is mal daaroor. Stunning. Ja. I love it. I love a long hairy one. Oh my word. Okay, vertel my gou-gou oor make-up. So, wat is jou favorite make-up brand? So, what do you really paint your face with? Okay, so ek is 'n baie groot fan van Revolution. Ek het actually 'n Revolution palette vir jou gebring vandag. Ja. Dit is my favorite. Hulle pigments is amazing. Dis affordable. Almal kan dit bekostig. En as jy regtig in 'n tight budget ding werk, My Runway SA verkoop Revolution teen helfte van die prys. So Stunning. Ja. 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 En dan We love- obviously MAC. Ja, obviously MAC. Ja, maar MAC is 'n duur enetjie, maar we love a financial conscious queen. Ja, is dit reg om te sê financial conscious? En daar's 'n myth. Ooh, amper sê ek 'n myth. Dit is 'n mite in Afrikaans. Ja. Daar's 'n mite in Afrikaans wat jy moet duur goed gebruik om goed te lyk. Dit is glad nie die waarheid nie. As jy weet wat jy doen, kan jy met, ek sal nou nie sê R5 winkel make-up nie, maar jy kan met goedkoper produkte wegkom. En jy kan nog steeds dieselfde gesig bereik as wat jy sou met 'n MAC palette. In my opinie. Ek dink ja. Ja, dit gaan oor die brush ook. Dit is baie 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 waar, ja. All about application. En 'n lash. Jy love a lash. Lashes is my favorite. Dit is waar die hele look bymekaar kom. Soos jou lashes vandag is chef's kiss. Ek Dankie. love Love a little dit. side lash. Ja, ek sal nooit sulke klein lashie kan dra nie. Ek dra hulle vir bottom lashes. Swap lashes, goes in it. So hier wat ek aan het, is 'n klein double stack. Ja, ek weet nie of jy kan inzoom nie, maar as jy in post kan inzoom, dis twee lashes op een. Twee op mekaar geplak. Ja, ek weet nie of jy so wil. Interesting. Ja. So plak jy een onder en dan een bo of net compleet? So jy vat jou strip lash en dan sny jy een groot in die helfte. Dan vat jy die middelpunte en sit dit aan die kante om hom daai effek te gee. Ja. Yes. Dit gee jou die drama aan die buitekant. Sure. Yes. Construction. Nee. Even. Stunning. Sien, ons is bouers ook. Ek het nog nooit, so ek het altyd gedink ek hou daarvan om daai lash extensions te kry. Ja. Maar die oomblik wat ek dit aan het, wil ek dit net uittrek. So ek kan nie Dis verskriklik irriterend. Ja, Ek blameer jou nie. Eerder opplak, dis baie makliker. Maar die probleem wat kom met lashes opplak is dat dan gebruik ek hom oor. En Maar dit is wat jy doen. En dan raak haar ding gnarly, bro. Ek voel persoonlik jy kan 'n lash tot en met 5 keer gebruik. 5 keer. Ja. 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 Dis actually true. Ja, nie meer as 5 keer nie though. Ja. As jy hom wil meer as 5 keer, kan jy hom dalk push tot so 6, 7 keer as jy nou regtig moet. Maar ek persoonlik voel 5 keer is die perfect balance, ja. Perfect balance. Ja. So en al jou so ek koop al my lashes by in China Mall. Ek koop ook, so my lashes kom meestal van China Mall of Temu af. So ek koop 'n groot pallet met soos 160 pare in en dan bou ek vir my lashes daar uit, ja. Okay. Ja. Ja. En dan kry jy ietsie so 7 of 8 verskillende soorte lashes. Ja. So dis insane as jy soos na Clicks of iets te gaan en jy koop lashes vir soos R120. En dis mal, en dan Dis stuur die een wispy set. kak. Ja. Dis mal. Dit is nee, buy smartly. Dis maar die ding. En contouring, wie het jou geleer contouring doen? Dit was 'n trial and error ding. Is dit self geleer? Ja. Ja. Ek het nou die dag toe kom maar 'n foto op van 2017. En ek het na die foto gekyk en ek van, what the het ek gedink, want dit was shimmer lippe, shimmer eyeshadow, shimmer highlighter. Ek het gelyk soos 'n fucking disco ball. It's not a good look for anybody. Ek onthou ook daai tyd wat jy net Nee, girl, wat het ons gedink? Nee, want ek het op die ander manier gelyk eintlik bietjie meer soos 'n spook. Jy doen. Nee, ja. Dit lyk amazing in natuurlike lig en goeders, maar die oomblik as 'n flash jou vang, dan lyk jy soos The Grudge. En poeier, doen jy baie poeier? Onder die oë om die concealer te set en dan obviously 'n ligte laagie oor die gesig om hom te hou. Ja. Okay. Ja. Ek het onlangs eers geleer hoe poeier. Wat moet dit werk op kamera? As ek nie poeier het en dan is lyk net sweaty. Het Vir jou wat op kamera is, is dit baie belangrik, ja. Belangrik, ja. Maar as jy nou byvoorbeeld elke dag in die publiek is, kry jy net 'n matte foundation. Ja, maar Dan dit eliminate die need for powder. Ja. Okay. Beautiful. Maar as ek ooit make-up advice nodig het, weet ek wie Call om me, te girl. bel. Bel my Hey, net, ja. Dis die ding is julle create art. Wat ek doen is Dankie. maar pretty basic. Maar daar is nog baie wat ek kan leer. Een tip wat ek vir almal kan gee, as jy ooit opneuk met jou make-up, glitter fixes everything. Dis hoekom ek glitter op my oë het vandag. Ja, die liquid liner het ek het geblink en toe gaan sit dit boot so 'n glitter. Luister, dit is ongelukkig altyd wat ons het. Maar ek moet vir sê hierdie was 'n regtig uplifting. Dit was jy het hooplik vir die mense geleer oor drag. Julle, hierdie community is beautiful. We need to start looking at them. We need to start listening to them. Ek kan nie wag vir hierdie pageant nie en ek gaan post oor Baby Clown. Julle gaan saam, julle gaan my help. Kan nie wag nie. Die kerketjies, die clowns is deel van die pageant en ja, let's respect drag and let's respect the art of it. En ja, ek is net regtig grateful jy was hier en ek Dankie. ek honestly, ek skou jou aan as een van my beste maatjies. Dankie, girl. Regtig. Thank you for letting me be part of who you are. Dankie dat jy my hier gehad het. Ek waardeer dit so baie. Ja, en Dit was regtig fun. get weird, stay weird, doen Always. whatever, skrik hulle. Dis jy moet dit doen. Ja, definitief. Ja. En hire as 'n MC. Asseblief. Ek Girl wil needs money. Ja. It costs a lot of money to look this cheap. All the love, ek hoop jy het 'n lekker dag. En asseblief onthou om te like en te subscribe en te comment en follow my op Instagram. Ek is Selonia of Selonia_X, as ook babyclown_X. Follow my ook op TikTok en op Facebook. Nie op X nie, ek is ook nie op OnlyFans nie, nog nie. Maar ja, check it out. All the love. Dankie. Ciao, bye. Bye.